Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video kyk ons na hoe om 'n effektiewe en boeiende graad tematafel te beplan deur die kurrikulum kreatief en gepas te gebruik om jong leerders te ondersteun. Wanneer jy 'n graad tematafel beplan, begin deur die keuse van 'n kapsgerigte lewensvaardighede tema soos my familie, vervoer of seisoene. Duidelik definieer die opvoedkundige doelwitte om te lei wat leerders moet verstaan of bereik deur interaksie met die tafel. Beplan dan en lys alle nodige materiaal, verduidelik hul opvoedkundige waarde en hoe dit vertoon sal word om aktiewe en betekenisvolle leer te ondersteun. Dankie dat jy ons video oor die beplanning van 'n graad tematafel gekyk het. 'n Goed ontwerpte tafel moedig speelse leer aan en ondersteun kurrikulumdoelwitte. Sien jou in die volgende video.